Ons lees die oordenking vir die 22ste September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vir vandag is die skoonheid van woorde en ons teksvers kom uit Psalm 45 vers 2. Daar staan: Mooi woorde roer my hart. Ek dra my gedig voor aan die koning. My tong is soos die pen van 'n vaardige skrywer. 'n Besondere gedig het die manier om vas te steek in 'n mens se gedagtes. Jy proe aan die woorde en herhaal party versreëls in jou gedagtes totdat jy dit uit jou kop uit ken. En soms totdat dit 'n lêplek in jou hart en gees kry. Jy dra dit lewenslank met jou saam. In krisistye bemoedig Psalm 23 se bekende versreël: Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Bemoedig dit jou. Wanneer jy van vreugde wil bokspring, huppel Psalm 103 saam. Ek wil die Here loof. Met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Dawid teken gedagteprentjies met sy woorde. Die woorde wieg ritmies saam met die beelde en ons sien dit helder in ons geestesoog, soos die beskrywing van die poorte en eeuoue deure in Psalm 24. Verbly julle poorte, wees bly, eeuoue deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy, hierdie magtige koning? Die Here, die Almagtige. Hy is die magtige koning. Ons raak saam opgewonde. Wie is dan tog die koning wat in aantog is? Die woorde wat in die digter se hart roer, roer ook in ons gees. Ons maak dit ons eie. Die magtige koning wat wil ingaan, is nie 'n lank vergete koning uit die verre verlede nie. Hy is ons koning. Die Here, die Almagtige. Deur die digter se woorde kry ons vandag elkeen die kans om die deure na ons harte vir ons koning oop te swaai, sodat hy in ons lewens kan instap. Here, ek verbly my saam met die eeuoue poorte oor U. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.